Goeiedag, baie welkom by 'n mosaïek oordeenking. Ek het al 'n paar ultra maratonne gedoen en ek het die voorreg gehad om saam met van die beste ultra maratonatlete te oefen vir 'n tydperk. Hier's 'n paar van die groot lesse wat ek geleer het. In die eerste plek, jy probeer nie om 'n ultramaraton te doen nie, jy oefen vir 'n ultramaraton. It's training, not trying. Jy moet baie insit voor die tyd en die oefening wat jy doen stel jou in staat om iets te doen wat jy nooit sou kon doen as jy nie geoefen het nie. Jy probeer nie op die dag opdaag om iets te doen wat jy nog nooit gedoen het nie. As daai skoot klap, dan doen jy iets waarvoor jy gekondisioneer is, wat jy geoefen het, wat niemand van weet nie. 'n Ander groot en belangrike ding is dat dit nie net gaan oor die fisiese oefening vir 'n ultramaraton nie. Is 'n totale voorbereiding van jou hele menswees. Jy eet ander kos. Jy kyk na jou slaap. Jy kyk na jou gedagtes, jy weet jou gemoedstoestand. As jy baie gestres is, gaan jy nie baie goed doen nie. Sien so jy het 'n hele manier van lewe wat jy moet ontwikkel om net daai dag as die oomblik aanbreek te kan doen wat gedoen moet word. Nou hierdie beginsel is waar vir enige beduidende onderneming van jou lewe. As jy 'n taal wil aanleer, vra dit ek jy sal oefen. Dit jy sal insit. As jy enige musiekinstrument wil speel, is eintlik as jy enige iets groots en goeds wat baie betekenis vir jou lewe sal hê, he, het jy nodig om in te sit en te oefen. Dit kom nie net van self nie. Jy kan nie dink dat jy net deur 'n besluit op daai oomblik dit sal kan regkry en dit sal kan doen en dit is ook so geestelik maar tog is dit sodat baie van ons ander dink oor geestelike lewe of verhouding met God of oor kristendom dat hier nou heeltemal 'n ander reël geld dat jy wanneer jy in daai oomblik kom skielik die krag sal kry die intellek die insig die begrip sal kry om te kan doen wat jy moet doen. Weet, dit dit dis daai oriëntasie dat jy dink in die grootste vraag net vir jou moet wees is wat sou Jesus in hierdie oomblik nou gedoen het. Maar eintlik gaan dit meer daaroor hoe het Jesus geleef om te kon doen wat hy gedoen het. Toe die skoot klap, toe hy op die oomblik kom om sy foue te vergeef om die kwaad te kan verdra om uh, dit te kan absorbeer wat verkeerd is wat my pad langs kom hoe kan ek dit doen net wanneer ek die oefeninge doen wat nodig is want dan stel dit my in staat om te kan doen wat ek nie normaalweg kan doen nie En dis iets van wat Paulus bedoel as hy vir Timoteus, jong Timoteus skryf en vir hom sê: Oefen jou in die godsaligheid, want die liggaamlike oefening is tot weinig nut, maar die godsaligheid is nuttig vir alles. Paulus sê nie soos wat jy fisies oefen, so moet jy geestelike oefeninge doen en ehm um, daar's daas eintlik in verhouding met geestelike oefening min nut. Geestelike oefening is die groot oefening wat jy moet doen. En nou te mes daarlike vraag nou maar wat is die geestelike oefeninge? Wel een van hulle is vas. In ons lees dat Jesus gevast het. Dit ons is in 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 die laaste week van lent. En ons kyk na die groot temas van die wildernis wat 'n metafoor is vir lent. Ons lees dat Jesus in die wildernis gevast het. Nou om te vas beteken om jou te onthou tot 'n sekere mate vir 'n sekere tydperk van 'n gewone normale behoefte wat jy het of begeerte vir geestelike doeleindes. So Jesus onthou homself van kos disse oefening dit is iets wat jy doen om geestelik jouself voor te berei om die te lewe te leef wat God wil hê jy moet leef dit is wat dit beteken om 'n disipel te wees dis om dissipline te hê om te doen wat die rabbi gedoen het om te volg in die manier wat hy geleef het En um, 'n Paulus hier baie interessante ding in Romeine 5:10. Hy sê dat ons versoen word deur die dood van Christus, maar ons gered word deur die lewe van Jesus. Die Griekse woord vir redding beteken zalto, to come to healing, safety, soundness. Dis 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 wat jy ontvang, dis wat met jou kan gebeur wanneer jy begin om Jesus te volg en wat hy gedoen het. Jesus leer se dissiples dis wat ek gedoen het dis wat ek wil hê jy julle moet doen so hier is dalk die eerste stap om te neem kom in kontak met wat jy voel oor geestelike dissiplines oor oefeninge oor praktyke ook bekend as gebedshulpmiddele want as jy dink dat dit glad nie nodig is nie of dat dit uitgedien is dat daar geen bates vind is daarin. Jy sê nooit eers poging aanwend om dit te doen nie. Aan die ander kant is dit 'n groot uitnodiging vir jou om hom te volg, saam met hom die lewe in te gaan, te doen wat hy gedoen het en kyk wat met jou gebeur as jy hom begin te volg. Kom ons doen 'n gebed saam. Hemelse Vader, ons dankie vir die woord wat U vir ons gee. Ons dankie vir die lewe wat U geleef het vir dit wat ons kan agterkom van wie hy was wat hy gedoen het help ons om u te volg in die naam van Jesus. Amen.